Goeienaand, baie welkom by Four Anglers, die digitale platform wat Hengel levendig hou. En ons het weer een lekker interessante sessie hier vanavond. Ons gesels met die Promania manne, wat hierdie naweek gehengel het by een lekker makkelijke venue, Mimiesdal. Daar is tonne se vis gevang. En die manne was verskrikkelijk bezig. Ek dink die wensak was een vis. So, aan julle klomp manne daar, baie baie welkom. En ek gaan vir julle elkeen een kans gee om jouself voor te stel. En ek gaan begin sommer by Saterdagse wenner. So ek wil hê jy moet net jouself voorstel. Sê ek is so en so. Ek het in A-zone gehengel en ek het soveel vis gevang vir soveel kilogram en ek was die zone wenner. So ons gaan begin by Saterdagse wenners. Net 'n vinnige introduction, Etienne. Hoor julle, ek is Etienne de Bree. Ek hengel vir Legends Pro Angling. Ek is zone A se seizoene wenner. Ek het een vis gevang vir 18.67 kilogram. Dit is een mooi baber gewees. Een mooi baber, dit is een massive baber. Johan? Nou, Jelle. Ek het in zone A gesit en ek het 9 vis gevang van 12 kilo's. En wat is jou van, Johan? Johan van Heerden. En jy hengel vir? Jumbo. Ok. C-zone se wenner, Louis. Hallo julle, ek is Louis van Wyk. Ek het in C-zone gefish, was wenner in C-zone ook. Ek is sponsor hengelaar vir Rhino Nets en Ava Bites. Ek het 3 vis gevang van 4.453 kilo's. Jy kan nou sommer oorgaan en ook jouself inlei as sondagse A-zone wenner. Right, ek het sondag weer C-zone gehengel. Ja, dis reg. Ek het nou nie daai goed hier voor my gehad nie. Jy het 13 vis gevang. Ek het 13 vis. Ja, 13 vis van 17.455 kilo's gekry. En jy was ook overall wenner gewees, jy was eerste. Yes, ek het eerste gekry overall ook. Johan Elof, wat tweede overall was, vir die sondag, is ongelukkig nie hier nie. En dan Jannie? Ja, ek is Jannie Stein. Gelukkig het ek die sondag gehengel, want ons bietjie makkeliker as die saterdag. En ek het in die B-zone gesit op P9. Ek het 11 vis gevang, so net onder die 13,5 kilogram. Ok, 13.470, baie mooi. Ok, en jy was derde gewees. Goed, ja. Nou, ek sit met al die state hier so voor my, al die weegstate, en die ding wat vir my die meeste tref hier so, as ek so kyk oor die 2 dae, is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 of 10 blanks oor die 2 dae. En dan, die getal wat ek die meeste sien hier so, is 1's en 2's, vooral op die saterdag, totale hoeveelheid vis, 3, 9, 5, 7, 1, 1, 2, 1, 3, 1, niks, niks, 6, niks, 1, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2. Wat beteken dit, is een ongelooflike, moeilike dag gewees. Kom ons begin een bykie by Johan van Heerden. Johan, jy het tweede gekom en jy het 'n klompie vis gehad. Jy het die meeste vis vir die dag gevang vir al 3 zones. 9 vis van 12 kilogram. Nee, so. Praat bietjie vir my deur die dag. Hoe was die dag gewees die ou wat tweede was in jou zone het 5 vis gehad. So vertel ons 'n bietjie van jou zone. Oom, die oggend toe ons daar by die dam aankom, toe het daar klomp visies hier voorgespeel en goed. En toe het ek besluit om een nabij stokkie so op 45 te hengel en een net op die ander kant van die oewer hoom. Want Mimies, daar was ons nou baie leeg en goed, so het was makkelijk om tot die aan die ander kant te kon gooi. En toe, so 45 minute vanaf die competitie begin het, toe byt die Zirk langs my is stok en hy kry een mooierige karpie, maar hy was op die diepstok. En toe los ek en goed en toe
So rukkie later, toe kom ek achter, die dieper stokke begin te byt, en toe verander ek al twee stokke, na die diep stokke toe, en toe van daar af, ja, toe het ek maar aangegaan diep, en, maar was letterlijk 2 meter of 5 meter van die ander kant se wal af, wat ek gehengel het, en... Het is eindelijk een vlakstok geweest. As kie so? Het is eindelijk een vlakstok. Ja. Ja. Dat is dit ver. Ja, oom, maar... ja. Het was vlak, kan maar, je ja. Ja, nee, dit was, oom. Maar die visse was nou een beetje weggejaagd van die karrisse geraas en so, oom. En ek, ja, dis oom, ek dink die visse het meer aan die ander kant gebyt, oom. En, ja, maar ek dink so, ja, dit was maar Stutterford en Hesbeen wat maar die beste gewerk het, oom. Deur die dag. Ons gaan nou daarby kom. Sê bykie vir my, hoe vinnig, want jy het nou meer vis gevang as die meeste, wat was die bytempo gewees, en hoekom het jy besluit om daar teen die ander kant te heen? Oom, die oggend, toe ek, moes nou die diefstok en die vlakstok gooi, toe het ek sommer, vag die voor elkaar kry, toe toch ek ook, nee, die vis gaan nou hier voor wees, en toe so 45 minute later, toe kry ek op die diefstok jyne, en toe kry ek net weer jyne op die diefstok, en toe nog jyne, en toe besluit ek, nou gaan al twee stokke diep gaan, en dit, ja, dit is wat my maak besluit het om altyd diep te gaan. Ja, die bytempo was hier by 45 minute na die uur toe, as jy voor dit uitgebring het jy nie vis gekry en as jy te lang los, dan lê jou stokke net. Ja. Ok, Louis, jy het ook een klompie vis gevang. Sondag, ja. Ja, die saterdag nog het jy 3 vis gevang, wat bietjie groter was, daar is 1 persoon in jou zone, Robert Breed, wat 4 visse gevang het, maar jy het hom nou uitgehaal met gewig. So, 59 en 51 punte. Praat bietjie deur jou dag. My oom, dit was nie 'n baie maklike dag nie. Eerlik, ek het lanklaas so gesukkel. Maar ja, ek het die oggend daar gekom, ek het ook besluit, weet, een stokkie baie naby aan my, seker so 35, 40 meter, en een stok amper, wat, ek sal sê, wel 15 meter van die ander kant af. En, ja, ek het net die tempo gekry nie. Ek het eers 10 voor 12 my eerste vis gekry, en toe hy nou gaan, toe sê ek, okay, dalk nou hopelik gaan alles nou beter gaan. Dit het nie. Ek het al gesit tot 3:15. 3:15 toe kry ek my tweede vis. En dit was, ek het toe eventually alles oorgeskuif na amper teen die ander kant van die oewer. En 3:02 toe kry ek my groot vis. Okay, so die groot vis wat so net so oor die 3 kilos. Okay, so jy het 2 kleiner vis gehad en 1 groot vis. Yes, my oom. Ok, so die last minute is nogal so baie belangrike tydperk gewees. Jy kon nie opgegeet voor die tyd nie. Nee, oom, ek het al gesit en gewik en weeg as ek nou maar moet, weet, begin alles nou maar pak en bere en alles en, weet, dit wys net weer eens, jy gee nie op nie voor die hoeter gaan nie. Weet, jy pak eers weg as die hoeter gaan, jy pak nie voor het op nie. Want jy staan nog kans in die laaste 15 tot, binnen 'n minuut kan jy een vis optel. En, soos ek sê, ek het nie regtig 'n bytempo gehad nie, ek kon net nie die vis aan die gang kry saterdag nie. En, weet my, die laaste vis, die stok het gelê 2 ure en 12 minute, voordat ek hom opgetel het. Was daar enigszins een verskil gewees in wat die groter vis gebring het? Of was het maar net dieselfde aas as die ander? Ek het saterdag, ek sal admit, ek het bietjie fout gemaak, ek het bietjie gespeel met afstande, om te kyk as ek die vis kan kry of lok nie, ek het bietjie gespeel met aas om te sien, weet, want ek was nog nooit by mimies nie, is my eerste keer wat ek ooit mimies hengel. So ek het nie geweet rarig wat werk, wat sy afstande of niks, so ek moes begin bietjie speel om te kyk wat ek kan kry. En op die einde van die dag was daar maar net een wat, een combo van my wat deurgekom het op al 3 vis. O, okay, so, was dit weer een ander story. Ja, ok, ons gaan nou kom by dit. So, in termen van die afstande, daar die tendens van daar teen die ander kant, weg van die karre af, en so is definitief een verskil gemaakt.
Nee, nee, verseker. Aan die ander kant het definitief een verskil gemaakt. Voorlands, ek het nie vis opgetel nie. Eerst toe ek daar rarig achter toe skuif en ver achter toe, toe kon daar eers vis deur. Die, hoe vinnig word die diep aan die kant wat julle gehengel het? Van my oom, as jy basis, ek sal sê dat 2, 3, 3, dan is jy al klaar amper 10 diepte. As het so diep is, as het soveel 3 is, so hy sak redelijk baie vinnig af. Ja. Het enige van julle nabij gehengel, soos in letterlijk net die waar hy afgaan, soos in 15 meter of so iets? Nee. Ek het. Het jy, en het jy sukses gehad daar so, Jannie? Nee, glad nie. Okay. Ek kan eerlijk weer sê, as ek, waar my net gestaan het, as ek net aan die kant my net gegaan het, ek het geglij, en ek het onder die water gegaan, ek was met my hele kop onder die water, en ek was letterlijk 6 meter in. Dis hoe diep het voor my was. Hmm. Okay, so, en ons kan nou aanneem, aan die ander kant het hy precies dieselfde gedoen, daar teen die kant het hy direct afgegaan, so jy het daar teen die ander kant ging. Ja. Okay, nou kom ons by die surprise vir die dag. Etienne, jy het een moeilike dag beleef wat toe omgeskakel het in een ongelooflike dag. Hoe laat het dit gebeur? Oom, het was so 12:30 se kant, toe stap my katrol, oom. Okay, en toe, vertel vir ons nou, praat ons nou deur hierdie story. Oom, ons het by die water aangekom, oom, en ek het besluit, ek gaan nie dadelijk teen die ander kant gaan nie, ek het besluit, ek gaan kyk of ek nie die kol in die gang kan kry voor nie, en ek het al toe my stok, het ek toe geklip op 65 meter, en ek raai kol aan die pad, wil dit gehengel, en ek het net gesien, die tempo gaan nie in die gang kom, oom, ek het gesien, amal kry hulle vis daar teen die ander kant, en ek het toe net besluit, ek gaan my klip uithaal, en ek vat die 10 voet, en ek gooi hom so hard soos ek kan, tot teen die ander kant, oom. En ek het hom net gelos, ek het net vir my pa gesê, ek gaan hom nou los, laat ek kyk of ek nie een van die groot karpse nie aan die lijn kan kry, want ek het gesien, ek het bykie achter geraak in die zone, oom. En so, was so 12:30 se kant, om toe stap my katrol, ek het hom opgetel, het nie erg groot gevoel nie, om ek het my klein nekje gevat, en ewes klik trek weg my hartlik, oom. En hy het ons seker 5, 6 penne links getrek, oom, en toe het ons weer al die pad teruggebring tot op my pen, toe het ons weer links getrek, en toe skep ons om weer, oom. En dit was ook my enigste byt vir die dag gewees as hy vis gewees, om ek het verder het ek niks gekry nie, niks. Hoe lang het jy gevat aan hom? Oom, toe hy gevat het, was my stophorlosie op 1:14 gewees, oom. Toe ek teruggekom het, ek hom net in die net gesit het, toes my stophorlosie op 2:10, oom. Een hele uur? Een hele uur, oom. Ja. En hoe groot was hy? Hy was 18.67 kilo's gewees, oom, maar jylle was, hy het my nogal bietje groter gelijk in hy net, oom, dit ons op geskep het, gelijk hy bietje groter is wat hy was. Op .8 doekies tel hy my op. Okay, en wat het hy opgeleid, ek neem aan, jy het nou glad nie vir hom gehengel nie, het hy die aas opgetel of het jy hom iwerster anderster gehaak? Hy het die aas opgetel, oom. Het hy die aas opgetel? Ek het op die, my boonste hoekie van die glijdie vlij, het ek net hy word gesit om in die onderste, hy word met die Oracle BB gesit, en toe vlad ek my bal met die, met Killer Instinct, en ek het spuit toe Jack Sparrow oor hom, en ek gaan doe dat hier in die ander kant. Toe tel hy die onderste ook op met die pit in die Oracle BB, oom. Okay, en, jy sê met een 0.8 hoekie? Met een 0.8 hoekie, oom. En die hoeklijn wat jy gebruik het? 12 pond, oom, ek hengel daarom met bietjie dikker hoeklijn vir die groter vis, oom. Okay. Okay, nou, hoe het jy gevoel toe jy nou achterkom, hier is een ordentlijke vis, en daar het jy nou iets hier aan die lijn wat een groot verskil kan maak? Wat gebeur het, oom, is toe ons om net links gehad, toe klim hy die water uit. Dus toe ek sien, dit is een babber, oom, hy het soos een motorboot op die water geskier. Die sien ons, dit is een groot babber, oom. En, joh, ek het net dadelijk van die stadium af, ek kan nie vir hom vertel ek die gevoel nie, dit was net een oorweldigende blijdskap, oom. Dit klop hy hard. Op my hart dik, oom, jy stoon som, want joh, ek bring hom in tot op die lederknop, om as die lederknop op die punt van die stok is, dan gaan hy weer, en hartlik beweer so 30 meter, oom. Nou,
Daar is nou één vis en daar het jy nou een wedstrijd wat jy of kan wen of verloor. Want as jy die vis verloor op die stadium, is jy weer terug na nul toe. Ja, oom. En Johan, wat nou sit met 9 visse, wat lekker ver voor is, in terme van die veld, wat met die 9 visse van hom 170 punte gemaakt het. En jy het met 18 kilogram en 1 vis 191 punte gemaakt. So dis in die kwestie van, een vis, to wipe 9 vis. Ek wil gauw terugkom na Johan daar, het jy die story gesien, of het jy nie, het jy gesien dat hy die vis vang? Nee, oom, ek het heel te my ander kant gesit, ek het gehoor, dat er groot baber uitgekom het goed, en toe begin ek nogal bykie te stress en goed, toe sê ek, nee, ek gaan nou werk, dat ek, miskien kan ek nog die baber vang en goed, en toe die middag toe ons gaan inweeg, toe hoor ek, is 18 kilogram baber en goed, toe gaan ek nou rarig stress, oom, en ja, oom, het was bykie erg, en toe ons, my vis is goed weeg, en toe sê hulle, nee, die is baie close en goed, en toe begin ek eindelijk een feeling te kry, die baber gaan nou eindelijk seer maak, maar oom, ek is eindelijk blij, die baber het my gewen, want ek het meer geleer, as wat ek, soos die dag so gewen het, so die baber het eindelijk my guns gedoen, maar ja, ek moet vir het ook wel dan sê, dit is te wil gedoen wees, oom. Ja, kijk, dankie. Dis nou baie, as hy ou nie vir hom vis nie, is baie gelukkig dat hy hom optel. Maar op die einde van die dag moet jy hom nog steeds land. Jy staan met die 10 voet stok, paar penne die kant toe, paar penne die kant toe, enige iets kan verkeerd gaan, na die ander hoeken kan haak, kan iets anders er op die oever. So om 'n 18 kilogram baber sommer net so te land, is ook nie net nie. So jy daai deur en deur die wen verdien. Nou, ek wil nou net gaan vir die ander manne vat. Jannie, jy het nie saterdag gehengel nie, nee? Nee, glad nie. Ok. Nou, Louis, hoe kan jylle groot en ou manne daar so nou toelaat, dat twee juniors nou kom staan en jylle kom pak slag gees? My oom, ons het al oor gepraat ook, en ek en my sponsor het ook al oor gepraat, en sels weet, die juniors het die ou manne saterdag een goeie les gegee. Wat hulle gedoen het, hoe hulle dit gedoen het, oom, ek weet nie. Weet, as jy vat, weet, ons allemaal hengel nou al een paar jaar, en weet, ons hoort al die fijn details en tricks te leer, maar, weet, ons vergeer die goed. Hulle leer dit, hulle hou dit nog. Ons, weet, ons beweeg aan na ander goed toe, en ons vergeet al die klein details waarna ons actually moet oplet, en een mens vergeer af van, jy let nie meer op nie. Weet, ek denk, ons kom op die punt waar ons besluit, weet, ja, ons kan hengel. En ek dink, dis die grootste fout wat ons gemaakt het, is om te dink, weet, ons kan dit doen. Kom die jong laities en hulle half ons uit. Ok, nou Johan het oortuigend die dag gewen in terme van hengelkwaliteit, hoeveelheid vis en sovoorts. Hy het nou nie weggestap met die topprys nie, maar uit daardie oogpunt het hy baie goed presteer. So, Johan, praat ons een bykie deur jou benadering. Jy het nou reeds gesê daar aan die oorkant gehengel, maar wat het jy gedoen met betrekking tot aas, kombinaties, hoeklengtes, wat was anders gewees? Want dit is baie duidelik dat vir die rest van die veld het jy een bykie weggehardloop. Diego was die naaste gewees aan jou met 6 vis. Nou is nog iemand, Philip van Wyk, het ook 6 vis gehad, maar sy 6 vis was maar 5 kilogram, jou 9 vis was 12, wat beteken jy het oor 1 kilo ge-average, het omtrent 1,5 kilo ge-average. Waarom skryf jy die sukses toe? Eerlijk waar, ek sal sê, die strop het ons nou een groot rol in goed, maar ek denk die dag het Dubs een groot rol gespeel, want jy kon iets soos Weeks en Lotie gegooi het, dit sal nie so sterk gedeeg gekom het soos die Stadtefits en SB nie, oom. En ek denk, dit was die groe ding, maar my strop was maar die standaard reedvlui, oom, wat die hoekleinkies 120 cm lang is, en ek het nummer 1 dat hierdie hoekies gebruik, oom. Maar dit was wat ek ook gedink het my gehelp het, want die ouheid het, ek het 4 vis die ochend verloor op ouheid en goed, so toe het ek maar na die size 1 toe geskuif en toe vandag af toe begin, ek meer vis uitbring en ek denk dis maar wat gegaan het, oom. En ja, ek het maar noods gehengel, oom, wat lig was. Dit was my doel, dat ek so lig as moontlik, so diep as moontlik gegaan het, oom.
So ja, Wat het jy as aas gehengel? Oom, ek het flouties, ek het die deegie die ochend probeer, oom, maar dit het glad nie gewerk nie. Toe gaan ek na die deegies toe, ach, na die flouties, toe hengel ek heel dag flouties, maar ek het om een gewone plein geel flouties gehengel, oom. Ok, geen geer nie? Nee, oom, een plein. Ok, het jy dit teruggedruk in die bol of losgaan? Nee, oom, ek het hulle als ingedruk, oom. Ok, en het was nie sachte flouties of soukte flouties, het was gewoon een harde flout? En het was die gewone harde en maak het nog geskien hoek, oom, dat ek nou die visse beter hoek op rijd krijg goed. Ok, en wat ook beteken, hy lig een bykie hoer op? Ja, oom. Ons gaan nou bykie praat oor die bodem, maar ek wil eindelijk vir Louis vraag, jou vis, Louis, ek weet, jy het net drie gevang in een grote, jy het ook gesê, jy het op flouties gevang, is het raar? Yes, my oom. Ja, ek gebruik nog vir die laaste wat, jaar en half, gebruik ek net plein wit, plein geel. Ek het geen ander flout in my box nie. Ek het weggebreek heeltemal van deegies af. Ek het actually saterdag vir die eerste keer in 'n baie lang tyd wat ek besluit het om weer deegies te try. Vooral soetwit deeg, want soetwit deeg is maar populaire deegie. En hulle het glad nie deurgekom vir my nie, en die oomblik toe ek die deegies op begin afhaal, sien ek dat ek wel vis begin kry het, maar dit was vir my bykie te laat, want ek het gestiek met dit wat ek wou gebruik het. So, plein geel, plein wit, dis al in my kas. Ok, dit bring my nou by een specifieke tendens, en Etienne het ook gesê, dat die barber het die flautie opgetel met een backingkie. By die pit opgetel. O, dit is recht, ja, dit is die pit. So, hy het hom ondergevat. Hy het deel waarschijnlijk die hele strop opgetel met die bol en die ding om net gehad. Ja, heel waarschijnlijk. Is die bodem baie modderig gewees? Denk jylle, dit is die rede hoekom die flouties beter gewerk het as die deegies? Oom, ek sal sê die bodem was modderig. Weet, as jy ingestap het, jou wader het vastgesuig in die modder. So hy was, keer plekke waar ek gestaan het, het ek makkelijk een enkel ingesak in die modder. So, weet, ek het te laat daar gedink, maar as ek daar dink, nou weet, ek dink een bodemstrop sal ook beterder gewerk het as een rietvleisstrop. Weet, bodem, al twee jou hoeken is uit die modder uit. So, weet, maar daar was redelijk modder. Ok, wat my nou terugbring na Johanse kees om een no te hengel, wat beteken die hoeveelheid gewig wat in die bol is as hy afsak ondertoe, is minimaal, en dan le jou bol baie sag op die modder, hy trek glad nie in nie. Johan, denk jy dit is een verskil? Het jy moeite gedoen om sagies neer te sit en dan glad nie te trek as jy slage omgeset hulle tee, hoe het jy jou polismanne gehengel, was het stuive polismanne of slapperlijne? Oom, ek sou sê, ek het die bomme probeer sag neergesit, oom, maar van hulle het ek bykie hard neergesit, maar jy had nie recht toe een verskil gemaakt, oom, maar ek het wel nie aan my lijne getrek nie goed, soos as die bom daar geleid het, hy geleid, ek het niks verander nie, en die polismanne, ek het het maar redelijk laag in die water gehengel, soos net so bo die water, oom. Maar as die wind opgetel het, dan het hy moest hom so'n bykie gegooi en goed, so dat was hy. En as jy te vinnig gekap het, dan het jy sommer die vis verloor. So as die vis ordentlik gevat het nie, oom, dan het jy hom nie uitgebring nie. Ok, wat beteken dat die buite, as hy in die modder vroetel, dan het jy die buite gekry, maar hy het nog nie die aas opgetel nie. Ok, so dit is alles een indikasie van een modderige bodem in termen van die sukses. Nou kom ons by Sondag. Louis, toe ewe skielik, toe vlieg jy nou daar weg, en jy vang, hoeveel vis het jy gevang? 13 vis, 17 kilogram. Mooie groot visse. Wat het jy saterdag geleer, wat jy nou Sondag toegepas het, wat die verskil teweeg gebring? My oom, ek het toe Sondag besluit toe ek aankom, weet, vandag is die dag.
Weet, ek denk die grootste deel van hengel op die einde van die dag is op jou mindset. Jy moet jou mindset reg hê, jy moet vertrouwen wat jy gebruik. En ek het daardag besluit, ek gaan terug na my basic combos toe wat ek altijd gebruik. Ek gaan hulle nie verander nie. Ek vertrou hulle gaan vir my deurkom, hulle gaan werk. En ek het vroeg oggend dadelik voor gegaan getraai, so 3-10 kortstokkies gegooi. Ek het een opgetel in wat 26 minute. Toe dog ek nie, ek gaan weer al gooi, so 2 keer na mekaar, toe is daar niks. Toe het ek hom uitgeskuif dadelik teen die ander kant van die oever. En altyd my stokke daar gelê, ek het actually bietjie nader gegaan as saterdag. Ek sal skat 5 meter omtrent van die ander kant af. En ek het daar heel dag gebly. Die eerste een wat ek gegooi het op teen die kant het gelê hier in 15 minute omtrent. Toe het ek hom opgetel. En toe daarna het my tempo net verbeter na tussen 40 en 50 minute vis. Wat was die kombinaties wat jy gevis het? Oom, ek het nog steeds plein wit, plein geel. Plein wit bo, plein geel onder. En ek het my TCP en karamel op die een gehengel. En TCP en milliedip op die ander een gehengel. En dit was het. Hoe lang is jy hoek kleiner geweest, Louis? Oom, my hoek kleiner, ek is bietjie anders as die ander mense. Ek hengel lang hoek kleiner. My skaglijn self is, as ek reg onthou, is tussen 40, ek dink is about 40, 40, 42 centimeter, ja, en dan my hoekkleintjies is so 15 centimeter. Ok, so dis lekker lang, en met die floaties is dit nou weer een indikasie dat hulle mooi optel en uit die moeilijk kom. Ok, nou, ek wil nou oorgaan na Jannie toe, jy het nou daar aangekom heel koud op die Sondag, en in die middelste zone, waarvan die 11 vis, waar vir 13 kilogram, waar die tweede ouwe na die zone, maar 7 vis het vir 7 kilos. So dit is redelijk oortuigende wen in jou zone. Hoe was jou benadering geweest, vooral met die feit dat jy die saterdag nie daar was nie? Ek sê eindelijk, sê my benadering toe ek aangekom, was heeltemal verkeerd. Want mens leen partij keer mense oore uit. Nou, ek het Mimies daar al 'n paar keer gehengel, en ek weet wat vir my werk daar so, maar omdat ek inligting gekry het, en nie gestiek het by my gameplan, want ek altyd daar hengel nie, en die eerste uur en 'n half, het van die ouens al 3 vis in hulle net gehad, het ek niks. En een van die foute wat ek ook gemaakt is, is my een stok naby gehengel, en my ander stok het ek aan die ander kant gehengel, maar nie waarmee ek gewoonlik hengel. En toe ek terug gaan na waar ek gewoonlik mee hengel, toes ek dadelijk in die vis. En vandaar het ek my ander stok uitgeskuif soen toe, en ek het die vis gekry, en later die wind opgekom, en toe het ek een klein veranderingkie gemaakt, en ek het ander vis gekry. Ok, nou praat ons nou bietjie oor, wat is dit wat nou vir jou belangrijk was daar? As ek na Mimiesdal toe gaan, hengel ek dieselfde as Louis. Een geel fluit, harde fluit toe op my boonstoek, en een wit, harde fluit toe op my onderstoek. Maar ek doen het meeste van die tyd by Valde, want ek hou daarvan om so te hengel. Maar iets wat altyd vir my daar werk, is twee van ons dips wat ons self maak, is Havana, wat een pijnappel is, en een strolik wat ons maak, wat red devil is. Okay. So, die pijnappel en strawberry het nog altyd vir my, ek nog elke competitie wat ek daar gehengel het, redelijk goed gedoen met die kombinatie. Hengel jy hulle saam op een bol? Ek hengel hulle saam op een bol, ja. Din dips, klei dik dips? Dis dikkerig dips, ja. Ok. En ek kan vir jou ook sê, toe die wind opkom, het die stok bietjie stadiger geraak, alhoewel ek hom op dit gehou het ek ook gegaan na TCP en Peach doen. En hy het vir my begin vinniger vis gee as die kombinatie wat ek gewoonlik daar hengel. So die twee het mekaar gecomplimenteer as ek so kan sê. Ok, dis goed. So die trend van floaties, langer hoe kleine, hengel het asof het een modderige bodem is, kry hulle uit, moet nie jou bol disturb nie.
En dan daar die TCP toe die wind waai en die bietjie sagter vrugte geere, lyk het vir my, dis nogals een wenner gewees. Ok, en, want die hasbeen het die vrugte geere in, jou pineapple het die vrugte geere. Louis, wat het jy gesê? Ja. Oom, ek het mielie gebruik, mielie dip, en karamel. Okay, soos ook een sachte, is alles sachte geere, met so'n bykie van die, soos die statefit en die TCP en die goeders daarby saam. Okay, yes. So recht hier die bank, was dit nou nog als een trend gewees, en dan teen die ander kant hengel. Okay, ek gaan vir elke ou net een geleentheid gee, om vir my te sê wat het, in vinnig, ons het 3 minute oor precies, om vir my net te sê, wat is die beste leerpunt vir hom gewees van die week, van either wat hy self beproef het, of wat hy om hom raak gesien het, en ek gaan sommer begin by Etienne. Oom, ek dink maar, wat ek maar geleer het is, om nie daar so, want ek het gewoonlik by my mies, daar het ek maar diep gehengel, want ek my laaste, ek was ook net 2 keer daar gewees, saam met 3 keer, oom, en my laaste keer het ook nogal redelijk goed gedoen daar so, oom, en ek het ook, al toe my stok op spoel ging, hulle laatste keer toe daar so was. En nou met die keer dat die water so ver terug was, oom, het ek maar nou so'n bietjie vlakker teruggekom, oom, en ek denk, dat was maar vir my een groot fout geweest om so vlak te hengel, oom. Ek denk, ek moes al toe stok eerder teen die ander kant begin het, maar ek denk, ek so ook een bietjie meer vis gekry het, as wat ek gekry het, oom. So ek denk maar, my grootste leerpunt was, om maar nie vlak te hengel daar so, oom. Ek denk, my mis, dat is maar vir my dieper oor, ek moet maar dieper gaan daar so, oom. Okay. Johan? Oom, ek sou sê, om nie te haastig wees as die vis te byt nie, dat jy net eers die vis kans gee om seker te maak met die kap, en oom, met die langer hoeklyne, en soos meer met die modder bodem, daar sou met dit op dit te fokus, dat die vis op met dit byt. Ok, Rui? Ja, ek dink, wat ek geleer het is, stick to basics, bly by wat jy ken, bly by wat jy glo, en ek dink, een mens moet nie rarig te veel rondkyk en waar oor wat die ander mense om jou doen nie. Focus op jou eie punt. Ok, Jannie? Ek sê selfde boot as Louis, mense oorken, en jy weet wat daar werk, en jy glo wat jy daar doen, stiek by dit. Moet nie jou oore uitleen aan ander goed nie. En hou net by jou gameplan, want jy weet wat er afstand om daar te hengel, jy weet wat se dips om daar te hengel, en ek kan nou vir jou sê, uit die 7 keer wat ek al gehengel het, het ek elke keer goed gedoen op myself te goed. Ok, wel, daar het julle dit. Back to basics en doen wat jy goed doen. 1 punt wat ek geleer het is, met daar die rivier, die middelste deel van die rivier, het gewoonlik baie slik en baie modder, en ek dink dis hoekom die korter lyne waarskynlik nie gewerk het nie, en jy moes uit die rivier uitgekom het teen die ander kant, en dan kon die vis het optel. Alhoewel het nog steeds modder was, was het heel waarskynlik minder as in die middel van die rivier. Nou ja, vir julle manne wat julle kennis en ervaring met ons gedeel het, baie, baie dankie. Vir allemaal wat deel is van For Anglers en wat gekyk het, baie dankie. En ons sien julle volgende keer. Tot weersiens en onthou, julle is awesome.